2020. Ons het laatste zondag ons eerste dienst van die jaar gehou, maar dit was een gesamentlike dienst. En dis goed om volgens een weekie weer saam met u te wees. Dalk een laatste zondag wat mense so'n beetje van een breek vat, vooral die wat kinders het, so'n beetje van een spasie of die geleentheid gebruik om af te kry en dinge voor te berei vir die jaar en die skoolkwartaal en alles wat voorlee. Maar vir julle wat wel hier is volgende, baie baie welkom. Mag dit vir jou een seën wees. Mag jy die teenwoordigheid en die genade en die liefde van die Here op een tastbare manier ervaar. Mag jy saam met ons aanbid en aanbidder wees en saam met ons vloei in die gees en die Here Heilige Gees ook in jou hart beleef wat God wil gee en wil belee vir oggend in ons saam wees. So net daar waar jy sit, ek weet nie hoe jou oggend begin het nie en of hy goed afgeskop het of dalk op slegte noot begin het nie, Sondag is ons partykeer so, maar hoe dit ook al sy, jy weet daar by die huis is en volgend so bietjie saam met ons kyk en die gerief in jou huis nog volg volgend, hoop ons dat met al die veranderinge ook in die hoeveelheid mense wat dienste mag bywoon, dat het gemakkeliker sal word vir julle om hier naartoe te kom en saam met ons die aanbidde, saam met ons te aanbid, saam met ons ook die teenwoordigheid of die ondersteuning van die lichaam van die Here sal beleef. Mag het vir jou so wees. Kom ons sit net so en ons maak ons gedagtes en ons harte oop en ons sal later hier en daar een paar aankondigings van hierdie week af begin die jaar in vol spoed en alles is weer redelik terug na normaal. Maar daar waar jy sit, is jy volgende bykie by ons keier en of jy deel is van ons diens van die huis af, hoe dit ook, mag jy net volgen. God se teenwoordigheid op 'n speciale manier beleef. Kom ons sit net daar en sluit jou oë en om met jou eie woorde vra net die Here om jou hart voor te berei, jou gedagtes voor te berei en met jou te praat en as dit nodig is deur jou te praat, mag jy God se teenwoordigheid beleef vanoggend. Here, dankie dat u hier is. Dankie dat u ons wil bedien. Dankie dat u ontmoetingsgeleentheid en gedagte het met hierdie bijeenkomst. Dat dit nie net 'n gereelde, traditionele kerkdienst is nie, maar dat u met ons, in ons, deur ons wil werk. Dat u teenwoordigheid hier is, dat u is omdat ons hier is. Want u werk en u bou en u vloei rondom mense. Bedien ons vanoggend. Bedien hulle wat vir die huis sit en hulle wat aanlyn kyk en aanlyn luister. En mag hulle ook ervaar en beleef dat u in hierdie oomblik, in hierdie besondere oomblik, in hulle huise en hulle harte teenwoordig is. In die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Kom ons staan op en ons jy lyk baie, baie ernstig vanoggend. Kom ons kyk so 'n bietjie. Dit is moeilik om nie ernstig te lyk met 'n masker op nie, ek weet. Lyk amper soos 'n groot bankroof. Maar kom ons groet mekaar, steek dalk 'n hand op, waai so 'n bietjie vir mekaar. En die eerste lied gaan oor die grootheid en die grootsheid van God. Kom ons besing die grootheid. Thank you.
Thank you.
Worthy of all.
sy plek te neem, maar ek wil jou vra om net so 'n bietjie met die Here in gesprek te bly. Net om te sê, Here, u grootheid is my die sleutel, is my antwoord. Hier is my antwoord. Hier is my antwoord. Die teenwoordigheid, die is my antwoord. Die teenwoordigheid in die krag. Die wonder van die heerlikheid, Here. God met ons en God in ons, God deur ons. You're awesome in this place, mighty God. Awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, our Father. You are worthy of our praise. You are spirit. You are awesome in this place, mighty God. Ons eer U, Here, vir U goedheid en genade. Ons eer U vir die feit dat jy God vandaan by is, al by ons staan. Dat jy in ons woordplek kom. En dat ons gebrokenheid in die afsit. Dat ons menslikheid eindelijk maar net daar is om ons afhankelijkheid van die kracht te bevestig. Maar volg vir mense die die gebouw in die huis in ook nog van erkenning dat sonder God, sonder die genade, sonder die liefde, is ons eindelijk maar een hopeloos moeite. Maar met U, Here, is daar lewe en oorvloed van lewe. In die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Ja, dankie. Dankie vir die musiekspan ook. Soos ons nou opgemerk het, begin dinge normaliseer vanaf hierdie week. Ons begin met ons selgroep, noem het maar net vir julle. Ons met reeds hierdie afgelope donderdag aand weggespring en afgeskop met ons musiekoefeninge, die Afrikaans dinsdag, Engelse groep bediening dinsdag aand en ons Afrikaanse bediening se span donderdag aand. Dit sal ook so wees in die week wat voorlê. En dan volgende Sondag is 'n groot Sondag. Daar die eerste Sondag van Januarie wanneer die skool begin het, is vir ons 'n baie belangrike en 'n groot Sondag. Waar ons 'n klompie goed wil bevestig en vasmaak en so 'n bietjie wil duidelikheid gee en leiding gee ook oor die jaar wat voorlê. En ek wil regtig onder jou hart bring om volgende Sondag as 'n sleutel Sondag ook in jou kalender, eintlik die volgende paar weke as sleutel oomblikke in jou kalender te gaan neerskryf. Vir jou rol ook in die Koninkryk van die Here in terme van hierdie gemeente, en ook terme van jou lewe. So ek wil jou regtig vra om, en volgende Sondag sal ons kinderkerk ook weer afskop en wegspring, en dinge daar ook weer aan die gang wees. Maar ek wil regtig vir jou vra om reeds te begin bid. Ons vas en bid tyd spring weg maandag die 17de januari. So volgende Sondag moet jy maar al die oorblywende kos in die vrieskas opeet wat jou gaan tempteer, wat vleis en goed betref. So jy kan volgende Sondag eet asof het weer van vooraf Kersfees is. Maar vanaf maandag, en is vir ons regtig 'n belangrike tyd, ons of jy so'n bietjie inligting gee die loop van die week, vir jy vertel waarom ons dit doen, waarom doen ons die Daniels vas, waarom vat ons die eerste of 'n gedeelte of 21 dae so vroeg in die nuwe jaar, en probeer ons gedagtes en ons fokus regkry. En ek dink dis regtig belangrik, miskien belangriker as in 'n lang tyd ook vir ons gemeente. Rondom COVID tyd het ons as ek reg het vir 2 jaar dit nie gedoen nie. Ten minste ja, ek dink is 20 ten minste 1 jaar. Ek dink nou is dit ja, die 1 jaar. Eers 2020 was dit daarom nog voor COVID en 2021 se begin was in 'n COVID beperkingstyd. Maar dis vir ons gemeente groot ja en
en met al die nieuwe dinge wat vir ons voorlê en die toekoms van die Here of van die gemeente wat in die hande van die Here is, is dit vir ons regtig van groot belang dat elkeen van ons om 'n beroep op jou te doen, om daardie tyd te gebruik om nie net te bid vir die gemeente nie, ook te bid vir jou lewe en vir wat die Here vir jou in gedagte het, maar dan ook tyd te maak om te bid dat die Here se wil in en vir ons gemeente sal geskied. So dis vir ons 'n belangrike tyd en ons moedig jy aan om daarbij betrokke te wees. Ja, ek dink dit is min of meer die afkondigings, die leierskap sal onthou van die volgende naweek nie, maar die naweek daarna is 'n dingskram, die Vrydag aand en Saterdag oggend, die 20ste en 21ste Januarie. So net dit herinnering daaraan. Nou wil ek uitkom by vanoggend en by dit wat ek graag met u wil deel vanoggend en ek wil erken, ek het lanklaas so gestoei om dit te preek. Ek het vanoggend met die sang aan biddingspan ook so gedeel en dis eintlik baie vreemd vir die begin van die jaar. Wanneer ons gewoonlik terugkom van vakansie af en vooral in die begin van die nuwe jaar, is daar 'n oorvloed dinge wat in ons hart leef en ons graag met die gemeente wil deel. En daar is verseker 'n klompie dinge wat ek oor die volgende tydperk graag met die as gemeente wil deel. Maar nie een van die dinge het gevoel asof dit vir volgend is. Inteendeel, op 'n stadium gisteraand het 'n stuk frustrasie in my gemoed plaasgevind en ek het vir die Here gesê, Here, ek sien die woorde op die skerm en ek lees die gedagte, maar hoekom voel dit in my gees dat dit nie vervolgend is? En ek het onrustig aan slaap. As jy weet, jy het volgende oggend 'n diens en is jou verantwoordelikheid om die diens waar te neem. En daar is 'n stuk onsekerheid in jou hart en jou gees oor dit wat jy voel jy moet bring. En op 'n stadium hier in die laat aand, vroeg oggend, sê ek vir die Here, maar dan moet jy dit maar wat in my oor dood voel vat en jy moet lewe spreek, soos met Esegiel. Spreek jy maar lewe. Op 'n stadium toe kon ek net nie meer slaap nie of lê nie en ek het opgestaan en ek het weer voor my rekenaar gaan sit. En ek het weer deur gelees en is asof dit net nie was vervolgend. Daar was 'n week, 'n lied in hierdie week wat oor en oor en ek letterlik 2-3 keer 'n dag, 4 keer 'n dag na geluister het. Ons het toevallig laas Sondag ook gespeel en ons sal so 'n bietjie later volgend weer 'n bietjie na hom luister en dit gaan ek dit ook met julle deel. Sy naam, sy woorde is I Speak Jesus. En ek, elke keer as ek hy lied luister, het ek op verskillende areas en verskillende vlakke en verskillende gebiede in my lewe dit gespreek. En ek sê I Speak Jesus. En ek volgend vir die rekenaar sit en besef, maar dis nie die preek vir volgend nie, toe kom hy liedse woorde weer by my op. Volgend wil ek, nee, jy moet noodwendig preek nie. En ek het regtig in my gees gevoel, dat die Here vir my sê, ek wil nie volgend hierdie op preek praat nie. Ek wil my mense bedien. Ek wil 'n geleentheid skep, om mense te bedien en te seën vir die jaar wat voor lê. En ek vreedig sê, goed Here, maar wat het jy in gedagte in? En daar het 'n paar woorde in my hart kom lê. En die eerste woord is het reeds op die skerm, is reeds hier agter my op die bord, en ek het reeds dit genoem ook vir die seën van die Here. Dat die Here jou wil seën. En soos ek op my nuwejaars WhatsApp boodskapie gesê het, seën beteken nie 'n jaar vol voorspoed en blydskap en alles wat glad verloop en niks wat skeef loop en geen teëspoed nie. Dis nie wat seën beteken nie. Seën beteken dat wat die lewe ook al jou pad langs bring, dat God se teenwoordigheid is gewaarborg. Wat ook al met jou gebeur, wat ook al om jou gebeur, hoe was die emosies jy ook al beleef, God se teenwoordigheid is gewaarborg. Dit kan met jou goed gaan. Dit kan finansiële gebied met jou goed gaan, dit kan op elke area in jou lewe met jou goed gaan, maar dit beteken nie noodwendig, jy is geseend nie. Jy is wel geseend. As jy op daai plek staan en sê, Here, ek treur vanoggend, of ek het vrae vanoggend, of ek het blydskap vanoggend, vandag, maar wat ek ook al beleef, ek weet dat U is met my.
U stap saam met my deur die dal van doodskade weer. U lei my na 'n plek van rus. U vat my na 'n plek wat daar uiteindelik, want uiteindelik beteken seën. Maak nie saak wat die weerstand is wat die vyand in jou lewe bring nie. Daar sal oorwinning wees. Die uiteinde is vas. Die slotsom, die slothoofstuk is geskryf. Daar's finaliteit rondom dit. En solank ek en jy in kontak met die Here is, sal ons geseën wees. So ek wil vanoggend begin en ons gaan gelater geleentheid skep vir elkeen van in, en ek wil vir jou sê die Here wil jou seën. Al voel dit dalk nie vanoggend vir jou so. Al voel jy nie so geseend nie. Al weet jy nie wat die jaar voor lê nie. En al lyk die jaar vir jou onseker. En juist vir julle wat vir wie die jaar so bietjie onseker lyk. Vir juist vir jou wat dalk nuwe dinge moet begin. Juist vir jou wat nuwe uitdagings het. Juist vir jou wat sê maar ek voel dit nie, ek sien dit nie, ek beleef dit nie of ek beleef dit en ek sien nuwe dinge, maar ek weet nie hoe dit gaan uitspeel nie. Ek wil volgens vir jou sê die Here het regtig hierdie woord in my gees kom deponeer. Hy wil jou seën. Tweede woord wat by my opgekom het is die woord, ek is maar net die ja, waarheid. En dis, ek is so bewus daarvan dat baie mense glo die leuns wat die vyand in hulle gedagtes plant. En ek het al 'n paar preekie oor gepreek en ek gaan nie weer teruggaan in die detail daarvan nie, maar waarheid. Hulle glo dat hulle lewens nie waarde en betekenis het nie. Hulle glo dat die Here ontevrede is met hulle. En dat hy nie naby hulle is nie. Hulle glo dat hulle nie goed genoeg is nie. En al hierdie leuns oor wie jy is en wat jy is, waartoe jy in staat is, hoe jou toekoms gaan lyk, wil die Here met waarheid vervang. Want solank jy aan die leuen vashou, sal die leuen sy patroon in jou lewe herhaal. Hoor gou wat ek volgens vir jou sê. Solank jy die leuen glo, sal jy die leen in jou lewe bevestig en daai leen sal die patroon word van jou lewe. En dis wat gebeur. Ons kyk na ons verlede en ons sien teleurstellings, ons sien mislukkings en ons sien foute en dan sê ons maar dan is dit hoe my lewe lyk en sonder dat ek dit weet, skep ek, volg ek die toekoms soos wat my verlede lyk. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, God wil nie jou verlede herhaal nie. Selfs die mooie dinge. God wil nie jou verlede herhaal nie. Hy skep 'n toekoms. En as God vanoggend waarheid in jou gees kan deponeer en leuns kan vervang met waarheid, sal jy 'n patroon begin volg van waarheid. En wanneer jy die patroon van waarheid begin volg, gaan jou toekoms anders lyk. Die Here wil jou seën. Die Here wil waarheid in jou gedagtes kom plant. Die derde woord wat by my opgekom het is die woordjie hoop. Daar is soveel vrees. Mense vrees hulle eie toekoms, mense vrees hulle kinders se toekoms. Mense vrees die toekoms van die land, vrees die toekoms van die wêreld. Daar is 'n gees en 'n gesindheid van hopeloosheid en vrees reg rondom ons. Praat met mense. As tegnologie bietjie gevries het, maak nie saak nie. Ons daarom net 5 woorde om te onthou. En ons het 2 is op die skerm. So is nog net 3 wat jy self moet onthou as dit nie werk nie. Hoop. Daar is 'n gees en 'n gesindheid van hopeloosheid. 3 dinge wat volgens 1 Korintiërs 13 vers 13 bly is: geloof, hoop en liefde. Liefde is die grootste, maar hoop is ook deel van die dinge wat bly. Die Here skep 'n toekoms waar mense slegte nuus verkondig. Die Here wil hoop bring. Die Here wil jy met hoop in jou hart, met 'n uitsien, met 'n verwagting in jou lewe hier uitstap. Hy wil net hoop bring. Hy wil jy moet hoop hê vir jou toekoms. En of jy nou daar by die huis sit, vir jou ook. Die Here wil vanoggend
Al is jy nie fisies in die gebouw saam met ons en deel van die bedieningsoomlik hier nie, wees deel van die bedieningsoomlik waar jy is. Die vierde woord wat ek my hart beleef en ervaar het, is die woord verhouding. Soveel mense gevoel geïsoleerd en eensaam. Ek het terug teruggelees dat die gevoel van eensaamheid het en isolasie, of het waar is of het nie waar is nie, of het persepsie is en of het die werklikheid is, bly een van die mees negatiewe emosies wat mense kan beleef. Mense voel eensaam en geïsoleerd, selfs binne verhoudings, selfs binne huwelike. En daar is druk op verhoudings, daar is druk op huwelike en ouers, tussen ouers en kinders, die verhouding tussen ouers en kinders. Daar is druk onder familielede, daar is druk onder verskillende verhoudings. Daar is druk en vir baie mense voel dit asof die verhoudings wat hulle ondersteuningsstelsel vorm nie sterk is nie of besig is om uit mekaar uit te val en dit skep 'n geweldige gevoel van eensaamheid en vrees. En ek glo in my hart dat die Here wil vanoggend eensaamheid vervang met koneksie. Alleenheid met koneksie. Hy wil gapings vul. Hy wil daai plek in jou gees en jou hart vol maak wat vir jou op die oomblik voel dalk leeg is. Die Here wil nader aan jou lewe staan. Die Here wil so naby aan jou staan dat jy weet dat hy deel is van jou. En dan die volgende woord, laaste woord is groei. Die Here is 'n God van groei. Die Here het altyd groei in gedagte. Stagnasie en gewoonte godsdiens is teen sy grein. Dit is nie wie hy is. Hy wil sien hoe ons groei en ontwikkel en ons deur die pyn en frustrasie aanhou om vas te hou en aanhou om op hom te vertrou. Die Here wil sien hoe ons probeer groei, ons ding in ons lewens implementeer wat groei sal bring. Daarom wil ek vanoggend in steede van net preek en julle huis toe stuur, 'n bedieningsgeleentheid skep, want ek glo dat hierdie is goed wat die Here in mense se lewens vanoggend net wil kom sit of wil bevestig of wil herstel of wil bring of 'n begeerte van wil skep. Die Here wil jou lewe seën uitstort. Hy wil jou seën vir die jaar wat voor lê. Jou besigheid, jou finansies, die dinge wat die Here wil sy betrokkenheid op elke area van jou lewe bevestig en mag jy die seën van die Here beleef. Die Here wil waarheid spreek. Hy wil jy moet waarheid hoor. Hy wil nie jou gedagtes met jou in rigtings vat wat jou weg van sy waarheid aflei nie. Hy wil vanoggend hê jy moet weet dat hy jou liefhet, dat hy jou sy vriend noem. Hy wil hê jy moet weet wat die waarheid is, dat hy jou kwalifiseer. Die Here wil jou hoop gee. Hy wil jou hoop herstel. Hy wil inspraak lewer in verhoudings. Hy wil vergifnis en liefde gee wat op hierdie stadium woede en bitterheid is. En die Here wil groei bring. Hy beplan vir jou groei, geestelike groei vir 2022. Dankie. Baie dankie. Is iemand wat dit glo? Dit is 'n belangrike ding. Die Here wil nie hê jy moet 22 afsluit soos die 21 afgesluit het. Die Here wil nie hê jy moet dieselfde gewees en dieselfde dink en dieselfde voel en dinge dieselfde beleef en dinge dieselfde interpreteer nie. Die Here wil hê jy moet groei. Maak nie saak of jy in die begin van jou lewe is en of jy later in jou lewe is nie. Die Here het vir jou nog steeds groei in gedagte. Hy wil jy moet groei. En watter een van hierdie vyf woorde ook al vanoggend vir jou relevant is. Wat een van hierdie vyf areas en gebiede in jou lewe jy ook al die Here nodig het. Laat vanoggend 'n bedieningsgeleentheid skep. En ons gaan hy lied luister. Ek gaan nie die diens uitrek om 'n uur vol te maak of om langer. Ek gaan net doen wat ek in my hart voel die Here wil ek moet doen. So ek gaan jou nooi
om wanneer jy die lied speel, in watse area van jou leven ook al, jy vanoggend voel dat jy vir die Here wil sê, Here, ek het nodig, ek het seën nodig, ek wil die seën ontvang, ek het nodig om waarheid in my gees te beleef, oor my gedagtes, wat my in skewe rigtings instuur, en somtyds net verkeerd glo wat nie waar is. Ek sukkel met hoop, ek voel so 'n bietjie bang en onseker, ek voel, ek het hoop nodig, en Here, daar is 'n paar van my verhoudings, daar is nie te verhoudings wat ek volgend wil beklemtoon, en ek wil regtig groei, ek wil hierdie jaar groei, wat jou familie is, en of het jou self is, en of het, I speak Jesus. Dit is wat ek volgend wil kom doen. Ek wil in jou leven Jesus spreek, van sy krag spreek, van sy waarheid spreek, van sy heerlikheid spreek, van sy oorwinning spreek, van sy genade spreek, van sy vryspraak spreek. Ek wil hom as bron spreek vir jou groei. En as jy in jou sitplek sit en jy voel, my Here, hierdie is bedienings oomblik waarin ek verbind wil wees, en jy sien kans daarvoor om iewers in hierdie lied in jou gees voel, jy die Here praat met jou om net op te staan. En in die einde daarvan sal ons gebed bid, en ons kan nie soos wat ons graag sou wou jou uitnooi om te, maar miskien kan ons dalk. Ek kan ook nie my hand op jou kom lê nie. Maar ek sal, kom ons doen dit, en as jy voel in jou hart om op te staan, en ek sal net die leiding van die Heilige Gees voel wat dit betref, dan staan jy net voor die Here en sê net, Here, hier is ek. Bedien my volgend. So asof ek die enigste iemand in die kerk is. Asof jy niemand anders is. En daar by jou huis, miskien gaan jy dit bietjie anders beleef. Maar mag jy seën en waarheid en hoop, herstelde verhoudings en groei beleef. Vir 2022 mag die Here jou volgend kom bedien. Selfs daarvoor voor skerm. In Jesus naam. Vir ons daai vertrou U volgend, Here. Ons vertrou U. Speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name
from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Se harte steel en hulle vasmaak aan hopeloosheid. Oor dit spreek ek vanoggend. In hierdie gebou, in mense se huise en hulle sitkamers, spreek ek die naam van Jesus. En ek voel my gees hoe kettings gebreek word. Hoe skanse omgestamp. Hoe waarheid in skyn soos helder lig in die naam van Jesus. Ons dankie, Here.
Dankie, Heer. Dankie, Heer. Halleluja. Yes, roos. Die muziekspan vra om naar voren te komen. Ik gaan afsluit met die tweede laatste lied. En ons is vir die derde versie kom om Johan en Marius die sê sal help met die offerande sakkies daar achter gaan ons ook. En ons vir die gemeente se finansies die lewe spreek en oorwinning spreek. Met jou finansies. En ons glo dat die Here wat vir ons voorsien en versorg op 'n wonderlike manier sal jou ook sal seën vir die saad wat jy saai. Thank you.
saam met ons, want eers een paar sekondes, een paar minute saam met